Ek groet u in die wonderlike naam van ons koning Jesus Christus, ons verlosser, ons saligmaker, op hierdie Woensdag, die 28ste Januarie 2026. Ek is Jacques Pieters, hierdie is Brood vir die Siel, 0720202615. Vanmôre kom die woord hier uit 1 Johannes hoofstuk 4 vanaf vers 7 tot 21. God is liefde. Om God lief te hê en die broeders lief te hê. Wie is die broeders? Dis die wat glo soos ons. Geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God. En elkeen wat liefhet, is uit God gebore en ken God. Hy wat nie liefhet nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het sodat ons deur hom kan lewe. Hierin is die liefde. Nie dat ons God liefgehad het nie, maar dat hy ons liefgehad en sy seun gestuur het as 'n verzoening vir ons sondes. Geliefdes, as God ons so liefgehad het, behoort ons ook mekaar lief te hê. Niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar liefhet, bly God in ons en het sy liefde in ons volmaak geword. Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons, dat hy ons van sy gees gegee het. En ons het aanskou en ons getuig dat die Vader die Seun as verlosser van die wêreld gestuur het. Elkeen wat bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. En ons het die liefde wat God tot ons het leer ken en geglo. Luister mooi. Leer ken. Ons as kinders van God word nie heilig gebore nie. Ons word heilig gemaak deur foute. Deur ons foute leer ons om op te staan, om vas te staan en om weer te probeer. As 'n kind tog 'n fiets ry en hy val, los hy nie die fiets daar en gee op nie. Hy tel die fiets op en hy klim weer op en hy probeer weer. Dalk kan hy die keer beter. En partykeer ry hy op los sand en die wiele gly onder hom uit. So is ons ook as gelowiges. Ons loop ook partykeer op los sand en ons gly en val. Maar wat belangrik is vir my en jou as gelowiges, is om op te staan, die stof af te skud en verder te stap, om nie op te gee nie. God het jou geroep om 'n soldaat te wees vir hom, 'n disipel. God is liefde en hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. Hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag, want soos hy is, is ons ook in die wêreld. Daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde dryf die vrees buite, want die vrees sluit straf in. Luister mooi, die vrees sluit straf in. En hy wat vrees, het nie volmaak geword in die liefde nie. Wat het gebeur met Petrus toe hy uit die boot klim en hy op die water loop? Hy het na die storms gekyk en hy het gevrees en hy het gesink. Ja, Jesus het hom uitgehelp. Maar wat gebeur wanneer ons vrees? Job 3 vers 25 sê, dit wat ons vrees, trek ons na ons toe. Moenie vrees nie, want die vrees bring straf. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. As iemand sê, ek het God lief en sy broeder haat, is hy 'n leienaar. Want wie sy broeder wat hy gesien het nie lief het nie, hoe kan hy God lief hê wat hy nie gesien het nie? En hierdie gebod het ons van hom, dat hy wat God lief het, ook sy broeder moet lief hê. Wie is jou broeder? Onthou, toe Jesus se disippels na hom toe kom en vir hom sê, u broeders en u susters soek na u. Matteus 12 vers 46, en terwyl hy nog met die skare spreek, staan sy moeder en broers daar buite en wou graag met hom praat. Toe sê iemand vir hom, daar staan die moeder en die broers buite en wil graag met u praat. Maar hy antwoord en sê vir die een wat hom dit vertel het, wie is my moeder en wie is my broers? En hy steek sy hand oor sy disippels uit en sê, Daar is my moeder en my broers, want elkeen wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is, dit is my broer en suster en moeder. Dit is my broer, my suster en my moeder. Elkeen wat die wil van my Vader doen. So wie moet ons lief hê? Elkeen wat die wil van ons Vader doen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Vader, help ons om ons broers en susters lief te hê, soos wat U ons liefhet en soos ons U moet lief hê. Vader, in hierdie dae weet ons dat daar's baie slange in die gras. Daar's baie valse leraars en valse Christene. Wolwe in skaapklere. Bose demone wat soos engele van die lig vermom is. Vader, help ons om te kan sien dat ons kan gewaarsku wees, dat ons sal kan vas staan in hierdie dae. Want ons weet die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en kyk waar kan hy wie verslind. Vader, maar help ons om in liefde te bly en in liefde te wandel, om in die woord te bly, om daaruit te leer en om op U te vertrou, dat ons U sal ken in al ons weë en nie op ons eie insig nie. Ons roep U aan, Vader, deur die bloed van Jesus Christus op hierdie dag, dat U ons die leiding sal gee, die krag, die wysheid, die insig, die kennis, deur die woord, dat die Heilige Gees ons sal standvastig maak, sodat ons nie sal rondval na verskillende dinge toe nie, maar dat ons sal vas staan in U leer en die evangelie van Christus, volgens die woord. Help ons, Vader, in Jesus naam. Amen. Onthou, lees jou Bybel, moenie toelaat dat die wêreld jou mislei nie. Groete.